Welkom by die groot ontbyt se kombuis saam met chef Megan Smit. Hallo, meisie. Goeiemôre. Gaan dit met jou? Goed, en jy? Ek kan net keer. Ek moet keer. Dit Keer. raak beterder en beterder Beterder? en beterder. Hoor hierso, hier is 'n ek het 'n redelike idee. Ek hoef nie eers te vra nie. Ek weet wat dit is. Wat ons gaan maak vandag, dit is iets wat ek voel nie by mekaar hoort nie. Wortel en koek. Ja. Maar ons maak dit nou in 'n muffin formaat. Of wyntjie. En nou maak jy dit nog 'n muffin ook. Jy's groot bek tot en met jy dit moet proe, nê? Nee. Ah, jy gaan my nie wen nie. Probeer, Okay. probeer, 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 probeer. Ja. Goed. So ons maak die gesonde weergawe daarvan, maar ook die maklike weergawe. Okay. Alright, goed. Ek wou nou net amper vir jou gesê as jy nie wou nie, moet jy maar gaan sit dan. Nee, ek wil leer. Deel ek dit met die res van die Ek wil mense? leer, ek wil leer. Leer vir my hoe het jy al hasies gesien koek eet? Nee, hulle eet wortels. As daar wortels in is, sal hulle dit eet. Ek Okay, beloof goed, jou. gaan ons. Goed. Koppie meel. 2 eetlepels bakpoeier. 2 eiers. 2 eetlepels stroop, leeuetjiestroop Eetlepelstroop. of heuning as jy dit nou heeltemal gesond wil Nee, hou. man, leeuetjiestroop is die kom reg uit die hemel uit. Neute na jou smaak. So hier is pekaneute. As jy nou van enige ander neute hou of 'n mengsel kan koop, kan dit ook Is werk. daar sekere neute wat nie saam met wortelkoek werk nie? Amandels. Jy kan doen maak soos jy smaak. Daai wat jy nou gaan proe het amandels in. Okay. Dan het ek 'n halwe koppie wortels. Daar is 'n kwart koppie pineappel en 'n halwe piesang daarin. Jy sien, daar het jy nou die meeste van die mense verloor. Hulle kan nie eers pineappel op 'n pizza eet nie. Jy weet ek sê altyd maak soos jy smaak. Dis presies die ding. Maak soos jy smaak. Maak Maar soos jy smaak. dis Dis 'n nie 'n lekker moet nie. kombinasie. Bietjie wortel, bietjie pineappel, bietjie piesang. Ja, So dis 'n pineappel wortel piesangkoek. dit is. Maar ek hou daarvan om pineappel in te sit, want hy gee vir jou natuurlike sap wat lekker proe en dan dit is jou natuurlike suiker. Ja. Dit is nou nie ons wit suiker of jou bruin suiker wat jy by sou sit nie. En dan ook as jy die leeuetjiestroop wil vervang met heuning, is dit ook natuurlik. Meer natuurlik, ja. Meer natuurlik, meer gesond. Korrek. So, ek gaan ons meel en Een bakpoeier. koppie een koppie meel, en 2 2 eetlepels bakpoeier. lepels bakpoeier meng. Ja. Dan gaan ek Ons 3 vars bestanddele bysit. ek gaan ons 3 vars bestanddele bysit en jy kan vir ons meng daar, Ek meng assistent. natuurlik. Ek het my vadoek, jou vadoek hier op my skouer As hy? met hierdie ding. Ja. Meng net. jy sien, Ek hou van 'n Die uitdaging. altyd. Ja. Moet jy toets. Dis wat jy doen. Dan nou in hierdie ruik gou daar. Oeh, Het ek daai ding in die mond, so 'n lepeltjie. kaneel en Ja. neutmuskaat. Kaneel en neutmuskaat, nutmeg en kaneel. Ja, en kaneel, as hy. Sit ons daarin. Ja. Maar met lekker proe ook, ruik hoe lekker ruik dit. Dan nou gaan ek jou eiers daarin sit. Net gewone eiers, ja? Gewone eiers. Stout. Ja. Stout. So vroeg in die oggend. Ja, maar is right. Hierdie goed meng nogal. Dit gaan, hier kom dit nou. Hier kom dit nou. Dis 'n wêreld vol beslag. Ek moet nou hierso. Ek moet dit net vir jou moeiliker maak. Wat op Jy die het gesê, aarde met 'n whisk? Waar is jou houtlepel in hierdie winkel? Jy het gesê jy het dit maklik in hierdie Crap kombuis. that out for me. Daai haal 'n bietjie daar. Jy sien, ek het 'n bol gebou. Jy sien, maar jy het mos al gesê ek het dit maklik hier in hierdie kombuis. So nou ons toets jou mos nou. Julle kokke kry mos maar goed maklik. Ja. Ja. Kan ek jou help daar of sukkel jy? Ek is die middel, die helfte van die bestanddele is in die middel. Sien? Wat sê jy? Jy sien, en hy het gesê hy gaan nie proe nie, né? Stroop. Dis stroop. Glad nie. Ek het stroop. Is dit? Ja. Ruik jy lekker Mag ek 'n ruik lepeltjie dit? leen? Jy mag. Net so vir die eerste omdop dat alles net nat word. Ek moet hom iets gee om te doen. Nou sê vir my, hoe lank meng mens nou hierdie? Meng jy nou So, hierdie? ek wil nie hê jy moet dit baie baie roer en Alles vou moet en nat so aan wees. nie. Ja, so sien jy hy het nou 'n lekker beslag gevorm. Ja. Dan wat ons nou gaan doen is jy kan 'n oondpan vat, jy kan hom in 'n broodjie bak, jy kan hom in 'n kolwyntjie papiertjie bak wat so lyk. Ja. En jy kan ook dit in 'n koppie sit en hom in die mikrogolf bak. In 'n koppie in die mikrogolf. Ja, en dan Regtig? kan jy ook dit in die airfryer sit as jy wil om hom so te bak. En nou, Dis my alles nuus. ja. So, jy kan die oond aansit 180 grade en dan kan jy dit bak vir so 10 tot 12 minute, goudbruin. En wat ek nou addisioneel bygemaak het, is ek het 'n koppie maaskaas gemaak. Maaskaas. Maaskaas? Dis cottage cheese, né? Ja, cottage cheese. Dan Cream het cheese. ek, ja, soos 'n Cottage cheese, ja. cream ja, cheese. ja. Dan het ek versuursuiker bygesit. Ek het dit gemeng, neute bo-op gesit en daar is jou pudding. As jy die versuursuiker afhaal en net die neute bo-op sit, is dit ontbyt. Is dit ontbyt? Ja. Is dit ontbyt? Dan weet jy wat, dan is dit eintlik 'n tipe van 'n breakfast muffin. Wat jy in jou kosblik kan pak. Vrou, As jy daar het jy vir my 'n nuwe wêreld oopgemaak. Jy sien, so dis 'n veelsidige item. Jy kan hom soet maak Jy as kan hy hom versierseltjie op het. Jy kan. As hy nie versiersel op het nie, dan alhoewel daar bietjie stroop in is, Middagtee? is dit 'n amper 'n basis vir 'n soutappie dalk. Dit is 100%. So dit is maklik. As jy nou die deeg gemaak het en dit lyk so en jy weet jy gaan dit nou nie vanaand, vanmiddag, môre bak nie. Jy sit hom in 'n kleefplastiek sakkie, soos 'n, jy weet, 'n Ziploc sakkie. Jy maak hom toe, jy sit hom in die vrieskas. Môreoggend haal jy hom uit, jy ontvries hom. Vrieskas. Ja, in die vrieskas, jy haal hom uit, hy ontvries, ontdooi, soos ons dit sou genoem het. So jy kan hom eintlik op 'n langtermyn bietjie bære in die vrieskas. Jy kan. My En dan magtig. soos wat jy hom nodig het, kan jy dit gebruik en dan maak jy wortelkoek kolwyntjies of brood. Of brood. Jy het nou van daai neute binne ingesit. Hoekom? Ja. Wat is wortelkoek sonder neute? Oh, binne ook. Ja, natuurlik. Kyk nou, kyk nou. Sien Kan nou ek maar. nou net? Ek het mos glad nie koek nie. Of suikergoed nie. Glad nie. Kan nie. Baie dankie, Megan. Dit is 'n groot plesier. Maar nog hè. Gesond. Nog wel. Wel. Maar Totsiens. Ja. Ons resep sal op ons webtuiste wees, asook op Facebook en Instagram en YouTube. Ja. Dankie, totsiens.